Wat is die Bybel regtig? Is dit net 'n ou boek geskryf deur mense lank gelede? Of is dit meer as dit? En hoekom glo miljoene mense reg oor die wêreld deur eeue heen dat die Bybel waar, betroubaar en lewensveranderend is? Vandag gaan ons hierdie belangrike vraag beantwoord. Wat is die Bybel en hoekom kan ons dit vertrou? So wat is die Bybel? Die Bybel is nie net een boek nie. Dis 'n versameling van 66 boeke geskryf oor ongeveer 1500 jaar deur meer as 40 verskillende skrywers, konings, profete, herders, vissers en dokters. Maar ten spyte van hierdie verskeidenheid, vertel die Bybel ons een groot verhaal: God se verhouding met die mens, die probleem van sonde en God se plan om mense te red deur Jesus Christus. Die Bybel self sê in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, weerlegging, teruggewysing en onderrig in die geregtigheid. Dit beteken die Bybel is nie net menslike idees oor God nie. Dit is God se openbaring aan mense, geïnspireer deur die Heilige Gees. So hoekom kan ons die Bybel vertrou? Daar is verskeiende redes hoekom die Bybel betroubaar is. Eerstens, histories betroubaar. Baie persone, plekke, gebeure in die Bybel is bevestig deur studies en geskiedkundige bronne buite die Bybel. Tweedens, profesie, vervulling. Die Bybel bevat honderde profesie wat later presies vervul is. Verhaal oor Jesus, byvoorbeeld Jesaja 53, geskryf honderde jare voor Jesus gelewe het, en oor sy lyding, oor sy dood, en dit verduidelik baie mooi. Derdens, eenheid van boodskap. Al is die Bybel oor eeue geskryf, is die boodskap vertroulik. God is heilig, die mens het redding nodig en God voorsien daardie selfde redding. Psalm 119 vers 160 sê vir ons, die som van u woord is waarheid. Hoekom is die Bybel dan so belangrik vir ons vandag? Die Bybel is nie net belangrik vir kennis nie, dit is belangrik vir ons lewens. Hebreërs 4 vers 12 sê vir ons, want die woord van God is so kragtig en skerper as enige tweesnyende swaard. Die Bybel wys ons wie God is. Dit wys ons wie ons is. Dit leer ons hoe om te lewe. Dit wys ons na die pad na redding en die hoop. In hierdie wêreld vol verwarring, menings en onsekerheid, gee die Bybel die waarheid en dit verander nie. Jesus self het gesê in Johannes 17 vers 17, U is die woord, U is die waarheid. So met 'n afsluiting, broers en susters, wil ek vir julle aanmoedig en sê, die Bybel is nie net bedoel om op 'n rak te lê nie. Dit is bedoel om gelees, oorweeg en geleef te word. As jy die Bybel oopmaak, maak jy jou hart oop vir God se stem. En wanneer jy God se woord leer ken, leer jy homself ken. Dankie dat jy saam gekyk het. Mag God se woord jou lei, versterk en bemoedig tot 'n volgende keer. Here seën.